We buy cars, big or small, we buy them all. Goeiemôre, is lekker vir my vanoggend met Rikus Blomerus van WeBuyCars te gesels. Rikus, goeiemôre en baie welkom. Môre is aan, baie dankie. Dit lekker om met julle te gesels. Rikus, ek wil gaan hoor WeBuyCars se webwerf is 'n kritieke deel van die hele kliëntervaring. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, is aan so meeste van die verbruikers se proses wanneer dit kom by kar koop en verkoop. Begin maar aanlyn. So hulle doen al hulle navorsing en so voorts aanlyn. En vir ons is ons website of webwerf bitter belangrik want ons wil altyd dit so maklik moontlik vir die kliënt maak. So daar gaan ongelooflik baie tyd en moeite in Absoluut. Om ons webwerf so lekker gerieflik is moontlik vir die kliënt te maak, ja. Fantasties. En kan 'n kliënt 100% 'n voertuig aanlyn koop? So ja en nee. So okay. ons oor ons tweedehandse voertuie verkoop, verkies ons nog steeds dat die kliënt inkom in die voertuig fisies toetsbestuur. Ja. So dit is een van ons vereistes dat die kliënt inkom en toetsbestuur en in sekere gevalle kan ons ook laat die kliënt iemand anders in hulle plek stuur om die voertuig toets te bestuur as hulle self nie kan nie beskikbaar is nie. So maar wanneer dit kom by ons handelaars het ons die proses so ontwerp dat dit amper vir hulle so maklik as moontlik is om soveel as moontlik van hulle transaksie af te handel aanlyn. O, fantasties. OK, so dan sal die handelaar want jy praat nou van hulle, ek wil eintlik bietjie meer hoor hoe pas hulle by die hele proses in? So ons verkoop 'n groot hoeveelheid van ons voorraad aan handelaars. So dis ander motorhandelaars wat ook voertuie verkoop wat dan voorraad by ons aankoop. En ons het 'n paar voordele vir hulle. So nie net is ons prys een van die groot trekpleisters nie, maar ook ons vat 'n groot deel van die risiko uit die transaksie uit vir hulle oor al die goedjies wat ons navors en seker maak dat die kar nie gesteel is nie, is byvoorbeeld 'n goeie 'n goeie punt en dan is dit ook vir die kliënt, ag vir die handelaar aan die einde van die dag maklik, gerieflik en veilig om die voertuig by ons te koop. Ja. So jy sê dis nou 'n goeie tyd vir enige verbruiker om 'n voertuig te koop. So die daar's voordele en nadele, maar die algemeen dink ek dit is 'n goeie tyd. Die grootste nadeel op die stadium is die rentekoers is lekker hoog, so om 'n voertuig te finansier is bietjie duurder, maar dit dryf weer vraag en aanbod, dit weer effek op vraag en aanbod. Okay. So dat die vraag na voertuie veral bietjie duurder voertuie is laer wat impak het op prys. So voertuie kan dalk teen 'n goedkoper prys gekoop word op die stadium en dan as daai rentekoers weer draai, dan val die paiement ook en dan is mens terugkyk oor 'n jaar van nou of het mens teen een van die grootste winskoopies gekoop wat jy sal dit dan nie lekker wees om terug te kyk nie. Rikus, net so ter afsluiting, jy het vroeër gepraat natuurlik oor julle webwerf en hoe julle probeer so maklik as moontlik maak vir die verbruiker om aanlyn te kan kommunikeer en dan die transaksies daar ook te kan doen, maar hoeveel mense besoek julle webwerf? So dit is een van die besigste webwerfs in Suid-Afrika. So ons het so 2 miljoen unieke gebruikers wat so tussen 5 en 7 miljoen keer per maand op ons webwerf is. Een van die groot voordele wat ek altyd sê van ons webwerf bo ander platform is dat ons besit al die voorraad op die webwerf self en mense weet as hulle na ons webwerf toe gaan, hulle weet dis 'n handelaar wat die voorraad besit en hulle weet as hulle by die takke uitkom, dit is wat hulle op die webwerf sien is daar en daar is op enige tyd rondom 7000 verskillende voertuie of voertuie op die webwerf wat dan 'n groot hoeveelheid verskeidenheid vir die kliënt bring. Ja, Rikus, dankie vir jou tyd. Ons waardeer dat jy kom kuier het. Dankie, Zaan. So gesels Rikus Blomerus en natuurlik hulle webwerf as jy aanlyn daar wil gaan koop, gaan kyk gerus na hulle webwerf en soos wat hy noem, al die voertuie wat daar is wel beskikbaar aan jou as jy verbruiker. Besoek hy webwerf, dis webuycars.co.za. We buy cars, big or small, we buy them all.